Handelinge 11 verse 19 tot 26. Iemand gaan deel die evangelie aan die Griekssprekende mense daar in Antiochië. Hulle neem Jesus aan en hulle groei kragtig in hulle geloof. Dan stuur Jerusalem, die kerk in Jerusalem, iemand om hulle te gaan bemoedig. En dan skryf die skrywer die volgende, hy sê: Toe hy daar kom, Barnabas nou, toe hy in Antiochië aankom, was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het. En hy het hulle almal aangespoor om met hart en siel die Here getrou te bly. Aan die Here getrou te bly. Barnabas kom daar en hy is verstom oor die genade en die liefde van God wat daar is. My vraag is, as iemand my en jou vandag sou ontmoet vir die eerste keer, sal hy verstom wees oor die genade en die liefde wat hy in ons sien, God wat hy in ons sien? Sal hulle God bespeer en sê, wow, kyk hoe groot is God. Bly by daardie God, moenie afwyk van hom nie. Sal dit hulle woorde aan ons wees? Of gaan hulle in hulle agterkop wonder, is hierdie persoon 'n gelowige of nie? Leef ons dit op so 'n manier dat die wêreld dit in ons doen en late en ons mond, ons praat, ons uitdrukkings kan sien? Of het ons so vermeng geraak met die wêreld om ons, dat ons nie eers meer onderskei kan word van die res nie? Kom ons pleit by die Here dat hy sy Gees opnuut op ons harte sal uitstort, sodat ons 'n lewende getuie kan wees van wie God